Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkend tyd saam, waar ons besig is met die lydingstyd van Christus, oefening saam, boekie saam, skrifte saam te doen. Volg het saam met ons. Vandag se skrif is Jakobus 1:19, wat gaan oor luister, hoe belangrijk luister is. Hy sê, elke mens moet gauw wees om te hoor, stadig om te praat. Hier is die uitdaging vir jou en my, né? My opinie, nie verlaaste tou nie, die laaste sê te wil hê nie. En dis ons allemaal, jy wen nie fight as jy die laaste woorde inkry. Hy sê ons moet vinnig wees om te luister, stadig wees om te praat. Ek wil hierdie oefening een tree verder vat. Ons is allemaal oop en bereid en sê, ek sal na die Here luister. Weet wat kom ek nogal die laaste tyd achter? Die Here praat deur mense, die Here praat deur dinge, deur goed, deur radio, deur preke, deur boeke. Die Here praat deur vriende, deur my kinders, deur my vrou. So as ek regtig vinnig is om te luister na die Here, sal ek oop wees vir luister na mense, na die natuur, die skepping, alles om my. Die vraag is nie hoe oop is jy om te luister na die stem van die Here nie, die vraag is hoe oop is jy om te luister, luister na alles om jou, en te hoor, en dan later eers te praat. My grootste fout in my lewe het gekom omdat ek te vinnig gepraat het, te vinnig goed gesê het, wat sê ons, jump to conclusions. Ek het te vinnig gespring en gesê, ek ken klaar die story, ek ken die einde, ek weet wat het hou gedink, ek weet wat het hy besluit, hier is die oplossing. En dan was het 'n groot fout. So iets van, kom ons luister, ja, eerst luister na die Here, maar kom ons luister ook na deur wie hy alles praat en hoe hy altyd praat. So kom ons luister. Bottom line, die groot woord, luister na alle stemme, alles wat ons kan hoor in hierdie skepping. Kom ons luister, kom ons bid saam. Hemelse Vader, U het vir ons ore gegee, en nie net fisiese ore nie, U het vir ons hartsore gegee. En Here, ons wil luister, ons wil tussen die lyne hoor, ons wil dieper luister. Luister na mense, luister na die skepping, luister na die natuur, luister na radioboeke, ons wil luister. Want tussen alles is U stem weggesteek en ons wil hoor wat U vir ons sê. Sit 'n wag voor ons mond, stadiger om te praat, vinniger om te luister. Dis ons gebed vandag in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.